In hierdie video gaan ons kyk na vierkantsvoltooiing by vergelykings. Ons gaan hierdie kwadratiese vergelyking oplos, maar ons gaan dit doen met vierkantsvoltooiing. Ons doen dit net as hulle vir ons 'n opdrag gee om dit te doen. Die eerste ding wat ek doen, ek skryf die x kwadraat neer. Hy moet skoon wees, dan mag niks voor hom wees nie, net 'n plus 1. Dan bring ek die min 4x af, ek los 'n groot gat hierso, en ek vat die min 5 aan die kant toe, hy word 'n plus 5. Nou doen ons vierkantsvoltooiing, ons vat die ding wat voor die x staan, ons maal hom met 'n half, skryf 'n plus, daai ou gedeel deur 2 of maal 'n half skryf ek binne in hierdie hakie met 'n kwadraat. Omdat ek hierdie ding nou ingebring het in die som, moet ek hom nou aan die ander kant my vergelyking ook bybring en bytel. So hierdie stuk het ek hier bygetel en weer aan daai kant bygetel om my vergelyking uit te balanseer. Nou bring ek die x kwadraat af, bring die min 4x af, werk hierdie ding binne in die hakie net uit en hou hom binne in die hakie en werk daai hakie uit, skryf hom hier neer. Nou vat ek die vierkantswortel van x kwadraat, wat x is, en ek skryf hom hier neer, en dan skryf ek die ding wat binne in hierdie hakie staan hier neer. Dan skryf ons 'n kwadraat in die lug en sit die is gelyk aan neer. En tel dan die 5 en die 4 bymekaar en skryf die 9. Nou wil ons die x alleen hê, so ons gaan eers die kwadraat wegwerk deur 'n vierkantswortel te trek aan al twee kante en dan gaan ons plus met 2. Nog 'n belangrike ding, wanneer ons 'n vierkantswortel trek, moet ons dit aan al twee kante doen. En die kant waar die x nie is nie, moet ons onthou om 'n plus en 'n minus te skryf. So hierdie antwoord word dan x min 2 en die antwoord word hierso plus of minus 3 aan die kant. Onthou, die plus of minus is nou moeilik, maar ek gaan dit nie nou verder verduidelik nie. So nou kan ons hierdie twee somme uitskryf. X min 2 is gelyk aan die plus 3 wat ek daar gekry het, of x min 2 is gelyk aan minus 3. Dan kan ek hierdie x net oplos. So, x is gelyk aan 5 of x is gelyk aan min 1. Hier is ons volgende vergelyking wat ons moet oplos met vierkantsvoltooiing. Ons skryf die x kwadraat oor, bring die plus 4x af en vat die min 6 aan die kant toe, los 'n groot gat hier. Nou skryf ons die x kwadraat neer, plus 4x, vat die ding wat voor die x staan, deel hom deur 2, skryf hom binne in hierdie hakie saam met sy teken met 'n kwadraat. En omdat ons dit hierdie kant bygetel het, moet ons hom daai kant ook gaan bytel. Ek het net weer gewys ons hoe ons dit uitwerk. Toe het ek dit net verder vereenvoudig. X kwadraat bly, 4x bly, daar binne in daai hakie word 'n plus 2 en daai word ook 'n plus 2. Nou skryf ons die vierkantswortel van x hier neer, die ding wat binne die hakie staan saam met sy teken hier neer met 'n kwadraat. Ons stel hierdie op met 'n sakrekenaar wat dan 10 sal wees. Nou moet ons oplos vir x, ons moet dus die x alleen kry, so ons gaan eers 'n wortel trek aan al twee kante. Wanneer ons 'n wortel trek, moet ons onthou om die plus of minus te skryf aan die kant. So hier bly net 'n x plus 2 oor, en hierdie is plus of minus die wortel van 10. Dan kom hier twee somme hier uit, x plus 2 is plus of minus wortel 10, so x plus 2 is plus wortel 10, of x plus 2 is minus wortel 10. Dan bring ons net die plus 2 oor, dan kry ons die antwoord x is minus 2 plus die wortel 10, of ons vat die plus 2 oor, dan kry ons x is min 2 min wortel 10. Dis my twee finale antwoorde. Hierdie een is 'n bietjie taaier, maar dis die laaste een van die video. Ons moet nou hierdie 3x kwadraat minus 7x plus 3 is gelyk aan 0 gaan oplos vir x deur vierkantsvoltooiing. Eers moet ons die x kwadraat skoon kry, so ons deel alles deur 3, die hele vergelyking. Dan sal hy so lyk. Dan skryf ek die x kwadraat oor, die ding met sy x oor, los 'n groot gat hierso en werk daai ding uit en vat hom aan die kant toe. Nou vat ons die ding voor die x met sy teken, maal hom met 'n half, skryf hom in 'n hakie met 'n kwadraat met 'n plus wat hier vooraan staan. Omdat ek hierdie ding nou hier bygetel het, moet ek hom nou aan daai kant ook gaan bytel. Toe het ek net hierdie hakies vir ons gaan uitwerk, hou die x kwadraat, hou hierdie ou, werk daai ou uit, ek net 'n beter antwoord binne in die hakie kry, hou die min 1, kry 'n beter antwoord in die hakie. Nou is ons klaar. Nou skryf ons die vierkantswortel van x daar neer, die ding wat binne in daai hakie staan daar neer met 'n kwadraat in die lug, en dan is gelyk aan, dan werk ons hierdie met die sakrekenaar uit. Hierdie kan jy dan of in jou kop of met die sakrekenaar doen, hou hom net so. Dan kry ons hierdie ding is gelyk aan 13 op 36. En nou gaan ons oplos vir x. Dan kry ons hierdie hakie, sonder 'n kwadraat, is dan die vierkantswortel van plus of minus daai lelike getal. Nou is hier twee antwoorde aan die kom. Hierdie x min 7 op 6 is gelyk aan hierdie plus hierdie antwoord, of x min 7 op 6 is gelyk aan minus hierdie ding onder die dakkie. Nou kry ons net die x alleen. Ons vat hierdie min 7 op 6 oor, Van hier af, en dan kry ons 'n plus 7 op 6, ons doen dit ook aan hierdie kant. So dan is hierdie my twee finale antwoorde, maar ons druk dit in die sakrekenaar aan, dan gee dit vir ons 'n beter antwoord in wortelvorm. Indien daar iets is in wiskunde wat jy onseker oor is, kan jy vir ons 'n WhatsApp fotootjie stuur met jou probleem na hierdie nommer toe. Dan sal ons vir jou 'n videoetjie maak, die probleem oplos, dat verniet plaas op hierdie kanaal, dat ander mense ook kan baat vind by jou vraag.